Goeiedag, ek is Hannes Neet, die uitvoerende hoof van Solidariteit Help in Hand. Vandaag sit ek hier trots op my Academia hempie, omdat ons hier by Academia Campus is, en ek wil vir julle wat wonder waarmee jy inskryf te kom studeer, aanmoedig om te kom sê, kom studeer hier by Academia op campus, wat 'n wonderlike vreugde en 'n voorreg. Daar is nog plekke vir van ons studente, vir van die studierigtings, 'n voorreg om studente kan wees, 'n voorreg om 'n Afrikaanse studente kan wees, 'n voorreg om 'n Academia student te wees. As hoof van 'n solidariteitsbewegingsinstelling sit ek vandag hier en ek sê Academia, ons trots, ons pad vorentoe, ons studeer in Afrikaans.